Jou daaglikse CLF inspirasie, die vyfde gebod. Eer jou vader en jou moeder. Eksodus 20 vers 12. Elke mens op aarde het 'n ma en 'n pa. Sommige mense weet nie wie hulle ouers is nie, soos sommige weeskinders en straatkinders. Nogtans sê God dat ons ons ouers moet eer. Eer beteken om hulle gehoorsaam te wees, ook om vir hulle om te gee. Veral as ons ouers oud word en hulle het ons hulp nodig, is dit ons plig om vir hulle te sorg en lief te wees. Vir ouers is dit ook lekker as hulle kinders vir hulle luister. Dan kan 'n huisgesin in vrede en vreugde saamwoon. In hierdie gebod beloof God ook dat as ons goed is vir ons ouers, sal God weer vir ons goed wees, waar ons ook al woon. Hierdie gebod leer ook vir ons om ons sag te hê vir mense met gesag. Ons moet respek hê vir die onderwyser by die skool, die afrigter van jou sportspan, jou werkgewer en ook die regering van die land. God het hulle oor ons aangestel en ons moet hulle gehoorsaam. Kom ons bid saam. Dankie vir ons ouers, Here. Dankie vir wat hulle vir my beteken. Help my om hulle te eer. Amen.